Hi, hier begin ons. Almal baie welkom by die 6de les van Alef Taf. Vanaand gaan ons kyk na die letters Thet en die letter Yad. Maar voor ons afspring met die twee nuwe letters, ek het nou laas na aanleiding van Suzanne vir julle almal huiswerk gegee. As jy nou nie by jou huiswerk uitgekom het nie, moet glad nie stres nie, jy gaan nie by die vingers getik word nie. Dit was sommer net vir oefening, so ek wil nie te veel tyd hier aan spandeer nie, want ons het ook 'n lang les, maar ek sal graag wil hoor wat een of twee van julle gesien het in die letter. So ek gaan die screen sharing begin, ek het sommer weer die woord net daar vir julle opgesit, die van julle wat dalk nie kan onthou nie, of wat dalk nie tyd gehad het om daarby uit te kom nie. Charlene, kan jy net vir my weer eens die go-ahead gee dat op WhatsApp dat jy alles wel kan sien? Dat is hy. Ok. Perfek. So, Alef Taf, die letters Thet en Yad. Maar ons gaan nou eers by die huiswerk stop. So die huiswerk woordjie wat ek vir julle gegee het was die Hebreeuse woordjie Egad, wat julle allemaal al mee bekend is, wat kom uit die Shema uit. Dit word gespel met die letters Al, die letter Get en die letter Dal. So, julle kan somme in die Q&A, kom ons kyk, of in die chat vir my julle goeikies deel. So ek gaan somme eers met julle Suzanne se deel. So ons kyk na die letters wat beteken krag, eerste sterkte, gets wat kan beteken om te verdeel, om te beskerm, dal wat beteken deur, ingang, beweeg. So Suzanne sê, to be in unity, you will be in Yeshua, who is the door to the Father. You will be protected and you will have the strength and the power of Yahuwah. Baie dankie Suzanne, dit is regtig 'n baie volledige uiteensetting en ek weet nie of kon jy skriffie kry wat daarby gaan nie, as jy nie het nie, is dit ook alright. Maar ja, sy het nou elke een van daai elemente ingebring en ek dink Abba dit vir jou regtig baie baie mooi oopgebreek. En dis vir my stigtend om te sien julle verstaan en begin begryp hoe om jy weet die lettertjies te interpreteer in jou eie interpretasie by mekaar te sit. Ekskuus, ek probeer nou net die Q&A oopmaak. Maar lyk my ek moet die screen sharing net gaan afsit. So ek gaan, daar is nog 3 in die Q&A, ek gaan deur hulle gaan en dan gaan ons aanbeweeg. So Amri het gesê, Egad, there is power and protection if you enter through the door which is Christ. Wow! Dit is ook vir my 'n baie baie spot on. Ek hou baie baie van hierdie interpretasie. Sy het ook gesê, the one who is first, want onthou Alef beteken first, the one who is first will divide his sheep, and those who enter through the door, and those who don't. Baie, baie, baie goed, Amri, ek dink jy allemaal kry nou een goeie hou vast op dit. Amanda het gesê, I am Yahuwah. I am will be the protection, the weapon or wall that surrounds you. Outside our garden, gate, door, the place where you tabernacle with me and be intimate with Yeshua. So om dit wat in hakie is uithaal, sy sê, I am will be the protection outside our garden, gate or door. Dis baie mooi, dat as mens daar uitbeweeg, dat hy saam met jou sal gaan en jou sal beskerm. Dan het Ansia gesê, om afgeskei te wees, van jou wasse krag sal jou verswak. Dis nou weer die amper half 'n negatiewe interpretasie, maar ook waar. Ook baie goed. Ek kan ongelukkig nie sien wie is die laaste persoon nie. Hulle het gesê, Abba beskerm die wat deur die deur gegaan het en verenig hulle. Baie mooi, hulle almal. Sien julle hoe, daar is tog ooreenstemminge tussen die verskillende interpretasies, maar tog is elkeen ook uniek en anders. So baie dankie daarvoor. So my weergawe van dit was,
Kom maar, kijk gauw. Annie had ook gezegd, the covering from Yahuwah when in covenant with I am. Baie mooi, baie mooi. Daar is niemand sin wat verkeerd is nie. En as jy gaan kyk wat elkeen sê en jy kyk na die betekenisse, dan kan jy ooreenstemming kry. So dankie julle vir julle deelname. Dit maak het vir my baie lekker as dit bietjie as daar interaksie is. Ek gaan gou terug gaan na die share screen toe. Okay. So ek het dit nou baie eenvoudig gevat. Ek het letterlik net die lettertjies gaan neerskryf van elke simbool om dit so maklik as moontlik vir julle te maak om te sien hoe ek by dit uitkom. So weer eens, die eerste lettertjie beteken mos nou strength, power, leader first, dan die muur beteken protection, divide or outside, en dan het ons die deur wat dangle door of entry beteken. So, as ons kyk dat die woord beteken unite, het ek gesê, when you unite, you enter strong protection. En dit is vir my regtig net weer daai getuienis wat Abba my kom leer het oor die huwelik byvoorbeeld. Die regtig sterk fondasie wat eenheid in 'n huwelik gee en dat dit een van die sterkste geestelike wapens is om in eenheid te staan. En dit is regtig hoekom die vyand so hard probeer om die eenheid tussen man en vrou te kom verbreek, alhoewel dit nou of dit nou geestelik is op 'n sielsdimensie en selfs in die fisiese. Ek weet nie of daarvan julle is wat die getuienis gehoor het nie. Ek gaan nou nie die lang storie vertel nie, maar toe Abba my kom leer het, was dit deur 'n vrou Sonja en sy het net haar storie met my gedeel oor hoe Abba in eenvoudige elke dag goed vir haar kom leer het om skies in eenheid met haar man te kom staan, tot wat sy shampoo hulle gebruik, tot wat sy kos hulle eet. En dit het nie gegaan oor wie se reg of verkeerd nie, of wie eet gesond en wie eet ongesond nie, maar om daar te submit en net in eenheid met haar man te kom. En dit het beskerming gebring nommer 1 en dit het regtig 'n deur oopgemaak na baie seëning in hulle huwelik. So mense moet so fyn loop en kyk waar wil die vyand eenheid in die liggaam kom steel, waar wil die vyand eenheid in jou gesin of in jou huwelik kom steel of selfs in jou besigheid. En partykeer is dit die moeite werd om jou idee of jou standpunt te compromise en regtig in eenheid te kom oor die autoriteit wat bo jou aangestel is. So nie te min, ek dwaal nou self van die punt af. Ek wou ook net vinnig noem, ek het toe gaan kyk na die numeriese waarde van elke letter en dit by mekaar getel en dan kom jy by 13 uit. En 13 se betekenis is negatief gewoonlik en dit staan vir bitterheid en vir rebellie. Want as julle kan onthou by die syfer 3 wat ons gedoen het toe ons na Gam gekyk het, het ek gesê 3 vir my staan vir om gelykvormig te raak, to conform to something. So ons wil graag, we want to be conformed to Abba and to his word. Okay? So wat is forced conformity? As iemand dit nie uit liefde doen nie, maar jy forceer hom, dan raak iemand rebels. So 13 staan vir rebellie. En ek het nou eers gedink, maar hierdie woord staan 'n positiewe woord, dit beteken to unite. So hoekom is die waarde dan 13 wat rebellie is? En ek het net ervaar, Abba sê, maar die antwoord vir rebellie is om in eenheid te kom. Dit is hoe jy dit veg. Dit is hoe jy bitterheid en rebellie oorwin in die liggaam of in enige instansie, is om in eenheid te kom. So ja, genoeg oor die huiswerk. Kom ons beweeg dan aan na vanavond se lesie. So ons gaan eers kyk na Tet. Tet is die 9de letter van die antieke Hebreëse alfabet. In moderne Hebreëus noem hulle hierdie letter Tet. Jy spel hom ook anders, sy naam. So die verskil is die H. So ek het so rukkie terug 'n kommentaar op my webwerf gekry van iemand wat, ek weet nie eers wie dit is of wat se land hulle is nie, maar hulle het kommentaar gemaak en vir my boodskap gestuur om te sê daar's 'n spelfout op my webwerf
en ek moet dit dalk net regstel, want anders gaan ek my credibility verloor. En die spelfout wat hulle toe vir my uitwys, was die letter Z. So ek weet nie of het hulle eers deur die les gelees nie. Het ek vir hulle gesê, baie dankie, maar dit is eintlik nie 'n spelfout nie, dis die antieke vorm van die Hebreëse letter Z. Ja, dit was net nogals vir my baie snaaks, maar nie te min. Ja, so jy spel hom ook anders as die Hebreëse naam. So, ek dink wat, as jy gaan lees oor wat Jeff Benner skryf, oor sy navorsing oor die letter, gaan het juis oor, dat daar is baie klanke wat met die te klank uitgespreek word, en daar is baie bewyse dat daar so 'n letter was, en omdat daar reeds 'n letter is met die te klank in die Hebreëse alef, alfabet, ons allemaal het nou al te doen gehad met die letter taf, dat jylle van die alef taf. So die taf het dieselfde klank as die moderne Hebreëse tet, is al twee te klank. So dit maak het vir party mense wat nie begin met Hebreëse, soms bietjie moeilik om te weet wanneer moet jy wat se letter gebruik. Maar in die antieke Hebreëse het hy dan nou die H klank by, en die betekenis van die wortelwoord is ook baie verskillend. Ons gaan nou daarna kyk. So kom ons lees gou die opsomming. So die naam van die letter is Tet. Maklike manier om dit uit te spreek, het ek daar in hakies gesit, Tet. En dan die uitspraak is te, soos in thank you, so dis 'n TH klank, 'n sagte T klank. Die prentjie wat jy sien, is die prentjie van 'n mandjie, die onderkant van 'n mandjie wat van klei gemaak is, of 'n houer wat van klei gemaak is, of iets wat uit grasse uitgeweef is. So die betekenis, weer eens die direkte betekenis is wat die prentjie is, het kan beteken 'n mandjie of 'n houer. Wat doen 'n mandjie? 'N mandjie hou iets binne. So het kan beteken to contain, om iets binne te hou. Dit kan beteken om iets te stoor, jy stoor kos in mandjies en in kruike en in houers. Dit kan 'n kruik beteken, dit kan beteken klei, want baie kruike is uit klei uitgemaak. En dit kan ook beteken to surround, omsingel is nie regte woord nie, om te omvou. Want as jy iets in 'n houer plaas, dan is die inhoud half omvou deur daai voorwerp. Dan die numeriese waarde van die letter Tet is 6 of 9. So dit kom by, ek weet nie of julle kan onthou, ons het vinnig aan Tet geraak toe ons gekyk het na die letter Waf, waar ek verduidelik het dat daar baie bewyse is in die antieke Hebreëse navorsing dat hierdie letters omgeruil is in hulle waardes. So ek gaan weer eens al twee getalle bysit en jy kan dan jou eie oordeel gebruik soos jy studies doen. Maar vir vanaand, omdat ons nou laas met die letter Waf spesifiek gekyk het na die syfer 9, gaan ons dan vanaand kyk na die syfer 6. Dan wat ek wil bysit, ja, so net om te noem, in die Bybelse tyd, en selfs obviously voor dit, en seker ook na dit, maar in die ou tyd, soos ons sal sê, was mandjies en kruike en die type items was baie belangrik in 'n huishouding. Toe Tupperware nou nog nie bestaan nie, so alles wat jy gekoop het, al die kos in jou huis het jy in 'n vorm van 'n mandjie of 'n kruik, 'n klei kruik gebeare. So dit het regtig 'n belangrike rol gespeel, maar nie net dit nie, hulle het ook los mandjies geweef met groot openinge wat hulle dan gebruik het om vis te vang. So dit was ook gebruik vir om goeders in te bære, maar ook gebruik om dan om vis te vang, en is ook gebruik as hulle byvoorbeeld uitgegaan het om te gaan forage, om te gaan vrugte pluk of wat ook al, dan is mandjies gebruik. So dit het regtig 'n belangrike rol in hulle gemeenskap gespeel. So kom ons gaan aan na die volgende prentjie. So die naam van die letter spel jy Tet, Yad, Tet. So weer eens noem ek dat die moderne Hebreëse letter Tet spel jy anders. So hom sal jy spel Tet, Yod, Tav. So hy het 'n Tav in, en die betekenis is verskillend. So
die wortelwoord yad beteken klei. En ek dink as ek reg onthou, ek mag dalk verkeerd wees. Ek sal moet gaan kyk. Ek kan nie onthou of dit net oor die prentjie is of oor die wortelwoord in moderne Hebreeus nie, maar ek weet hulle assosieer in moderne Hebreeus die tet met 'n slang. So dit is hoe jy dan tet skryf. Wil dan net hier byvoeg. Okay. Ja, wacht, kom ons gaan eers aan. Kom ons kyk na die vier verskillende vorme van die Hebreëse letter tet. So links sien ons weer die antieke vorm. Dan sal jy sien in die middelskrip, dit hy nie veel verander nie. So hy het in die begin maar baie dieselfde gebly. Wat weer eens eintlik dit maklik gemaak het in navorsing, want jy kon hom vinniger optel en jy het gesien hy sy vorm het dieselfde gebly. Dan in die leidskrip, ja, het hy nogals baie verander. En daar selfs in die moderne Hebreëus het hulle 'n skryfvorm soos 'n script, soos ons vasskryf. En ek dink sy vasskryfvorm in moderne Hebreëus lyk nog steeds baie soos die leidskrip. Jy sien in sy vorm lyk ook soos die van 'n slang. En ek dink ook dit is hoekom hulle dalk die moderne Hebreëus baie assosieer met die negatief. Ek het mos nou omgeruil. Ons gaan kyk na 6, ekskuus. In 'n geval, sorry, vergeet wat ek nou gesê het. Ja, hulle die assosiasie met 'n slang. En dan in die moderne Hebreëus het hy ook nie veel verander van die leidskrip nie. Hy lyk net bietjie meer afgerond. Maar wat vir my interessant was, is dat die leidskrip verander het in die Griekse letter theta. So theta se naam is net, was ook vir my bevestigend dat die oorspronklike letter 'n TH klank was en nie sonder die TH nie. Want hulle het daai letter oorgeneem. En daai letter het ook verander in die syfer 6, wat weer eens vir my bevestigend is, dat tet meer geassosieer is met die waarde van die syfer 6 in plaas van 9. Want hy lyk maar soos 'n 6 wat, jy weet, soos wat 'n kleintjie geskryf het, wat nog nie mooi kan skryf nie. So kom ons kyk na 'n voorbeeld van 'n wortelwoord wat met tet begin. So, 'n voorbeeld is die letter tof. Julle behoort ook baie bekend te wees al met dit, veral die van julle wat die moderne Hebreëse klasse loop by Tiam. So tof beteken good. Jy spel dit tet met 'n en tet en dan met 'n bet en mens gebruik dit in jou groet. Soos goeiemôre, goeiemôre, goeienaand. Sê jy Bokkertof, Ereftof en Lailatof. En as jy kyk na die betekenis van die letters, ons het gesê tet kan beteken om iets te omhels of te omvou. En bet kan beteken huis of familie. So dit wat die familie omvou is liefde, goeie werke, geduld. 1 Korintiërs 13. So dit is wat jy weer in die prentjies kan sien. En hoe dit hande vashou met die betekenis good of goed, dit wat goed is. So die eerste plek waar ons hierdie woordjie sien in die skrif, is in Genesis 1 vers 4, waar dit praat van Abba het die lig en die donker geskei, en hy het die lig gesien en hy het gesê dit is goed. En van daar het hierdie idee gekom in die Hebreëse denkwyse, dat die letter tet geassosieer kan word met goed of met sleg, want daar het eers die skeiding plaasgevind. So daai woordjie van hy die lig gesien en dit was goed, is hierdie woordjie tof. So ons gaan weer kyk na hierdie betekenis van goed en sleg en hoe dit selfs ook deurkom in die numeriese waarde van die letter, wat 6 is, want meeste van ons het 'n negatiewe assosiasie met die syfer 6, maar dit is glad nie altyd negatief nie. 'N voorbeeld wat ek net graag vir julle wil noem hierso is, ons lees in die woord van Nebukadnessar,
wat afgod opgerig het. En die skrif sê hy was 60 by 60 cubits gewees. So weer eens, die 60 verwys na the image. It was created in something's image. So ons allemaal weet dat die afgode maar niks anders is as gevalle engele of demone nie. So hierdie beeld was 10-10-1 maar afgod. Maar net so moet ons ook onthou dat Abba het ons geskape. Abba het vir Adam hulle geskape op die 6de dag. And we were created in his image. So, ons gaan nou meer in detail daarover gaan, maar dat 6 eindelijk gaan oor om in iets een beeld te wees. Of om veranderd te word na die beeld van iets. So, om terug te kom by Abba wat ons op die 6de dag geskape het na sy beeld. So, die woord sê ook dat praat op een stadium van containers en vessels, dat Abba het kruike gemaak, partij tot eer en ander tot oneer. Dat al die kruike in sy huis nie diezelfde waarde het nie. So dis weer eens die ding van goed en sleg. En ek weet nie of julle kan onthou, ons het in een van die lesse het ek vir julle verduidelik dat die Hebreeuse woord vir bruid is kala, en dat die konkrete betekenis van kala beteken wesel. En hoe die skrif sê, maar ons is die wesels wat sy gees en sy karakter moet volhou. En net as jy jouself leeg maak, kan jy ten volle hom inneem. En dit inhou, sodat jy verander weer olie of water of sovoorts kan gee. Maar Abba vergelyk ons met kruike. En dis ook hoekom hy homself vergelyk met die pottebakker. So, dit was net weer eens vir my so sterk bevestiging oor hoekom die letter theet, wat kruik beteken, of wessel, dat dit geassocieer word met die getal van die mens. Want die mens is geskape om Abba in te hou. En die tweede laag wat Abba toe kom oorbreek het vir my, is onthou ek het gesê dat die letter theet die prentjie kan verwys na 'n kruik toe. Dit beteken ons klei, so dit kan verwys na kruik, maar dit kan ook verwys na 'n mandjie en dat hulle die mandjies gemaak het en gebruik het om vis te vang. En toe kom die skrif by my op dat Abba roep ons en hy noem ons vissers van mense. Hy gaan ons vissers van mense maak, mandjies wat visse moet vang. So dit was net vir my 'n tweede laag en 'n tweede bevestiging, dat die mens wat die syfer 6 verteenwoordig, gaan oor the image en dat het 'n verhouding het met die getal, ag, met die letter theta. So ek het myself nou so 'n bietjie vooruitgehardloop, maar ek wil julle graag net mooi verduidelik het hoekom assosieer ek en sien ek 'n bevestiging dat hierdie letters omgeruil is. So kom ons kyk. Ek het hier geskryf dat theta is the 9th letter of the alphabet. But the numerical value of the letter theta is 6. So 6 refers to man, human weakness, and the manifestation of sin. But 6 also refers to image. So toe ek 'n paar voorbeelde ook in die skrif net gaan bysit, en jy kan nou dit wat ons bespreek het gaan bedink, en weer eens 'n klomp van jou eie voorbeelde gaan bysit. So die mens was geskaap op die 6de dag. Mense word 6 dae gegee om te werk, maar die 7de dag is die Shabbat van Abba, en wat Abba al vir my kom so mooi oopbreek het rondom Shabbat, is dat het gaan regtig oor jou eie wat is die woordkie, excuse, as ek so in Engels voorberei, sukkel ek altyd om oor te slaan, ek hoor het om my taal te meng, ek hou van suiwer praat, Heilige Gees, help asseblief, jou eie vermoë, dat vir 6 dae probeer jy voorsien uit jou eie vermoë in jou werk. Maar as jy regtig aan Abba gevestig is en hom sien en hom leer ken as jou voorsiener, is dit amper half 'n profetiese aksie om ook te sê, maar ek gaan op Shabbat nie werk nie, want ek vertrou, ek hoef nie 7 dae week te werk nie, ek gaan in U rus en gaan, dat U vir my sal voorsien. So dit is regtig ook 'n profetiese aksie. En natuurlik ook 'n profetiese prentjie van die 1000 jaar van vrede wat kom. So, dit bring ons by die volgende punt wat sê, dat die mensdom is 6000 jaar gegee op aarde. 6000 jaar
wat hy gaan gebruik om ons tot sy beeld te herstel. En die beeld bevestig net weer vir my die betekenis van 6. Ons lees dat 'n Hebreëse slaaf was, mag net 6 jaar gewerk het en in die 7de jaar is hy vrygelaat, wat weer net terugverwys na my vorige punt, want dit is profeties van die 6000 jaar van die mensdom op aarde, waar ons in slavernij is, maar Abba sal ons kom vrylaat in die 7de jaar. Dan die volgende punt, grond was net toegelaat om 6 jaar bewerk te word, en in die 7de jaar moet dit rus, 'n derde bevestiging op hierdie hele profesie van 6000 jaar vir die mensdom, ons is Abba se grond, ons is sy tuin, vir 6 jaar sal hy dit bewerk, en dan die 7de millennium sal hy ons in sy rus invat. Dan is daar 6 mense in die Nuwe Testament wat genoem word wat heksery gedoen het. Ek sien hy sny van hierdie goed af, ek weet nie hoekom nie. Dit is nou 'n PDF, is nie my PowerPoint nie. Daar is 6 mense wat heksery gedoen het in die Nuwe Testament, wat maar net weer die negatiewe kant van 6 verteenwoordig. So mens kan in die beeld van Abba wees, of jy kan in die beeld van die vyand gevorm word. Al twee gaan in dieselfde tydperk gebeur. En ek dink die twee breide gaan op dieselfde tydperk geopenbaar word aan die wêreld. Dan die laaste punt, Jehoshua was 6 keer gevra om hulle 'n teken te gee, om te bewys of hy is wie hy sê hy is. En hy het gesê dit is 'n teken van 'n bose generasie. So dis net 'n paar voorbeelde vir julle uit die skrif uit oor die getal 6. Dan wil ek net byvoeg, die Hebreëse woordjie vir die getal 6 is shesh. Dis amper soos jou in Spaans ook sal uitspreek, 6 of shesh. En jy spel hom shin, shin. So wat vir my net interessant was, baie in Hebreëse denkwyse assosieer hulle ook die getal of die naam van die getal shesh, assosieer hulle met om oor te dra, to carry over. En dit kom van die idee af van as jy op jou een hand tel en jy tel 1, 2, 3, 4, 5, 6, dat dit van die een hand oorgaan na die ander hand. So it's something being carried over van die een kant na die ander kant. En dit het my net weer eens laat dink aan die orde van Melchisedek en hoe Abba ons roep om in daai balans te staan, om regtig in sy beeld opgerig te word, moet jy aan al twee kante wandel en jy moet dit verstaan en dit gaan oor die een hand wat kan oorgee aan die ander hand, as dit sin maak. Weereens, as jy nog nie die orde van Melchisedek vir al die deel 2 gekyk het nie, mag Abba dit vir jou oopbreek. Daai DVD is beskikbaar by ons, maar die video is ook op YouTube. Abba bly daai tema vir my net dieper en dieper oopbreek en gee net vir my soveel bevestiging, is iets waar ek regtig baie passievol is, maar nie te min. So as jy gaan kyk in die antieke Hebreëse leksikon onder die woordjie shesh, wat 6 beteken, onthou ons het 'n concrete en abstracte en 'n aksie betekenis. Dan beteken shesh ook wit of linne, wat vir my baie interessant is, want wit of linne kan ook 'n negatiewe of 'n positiewe betekenis hê. En net soos ons meeste van ons 'n negatiewe idee het oor 6, het baie van ons ook 'n positiewe idee oor wit, maar wit kan sleg ook wees. Ons lees in die woord dat as iemand se vel wit kolle opgehad het, was dit moontlik 'n teken van melaatsheid. Melaatsheid was sleg, want ja, tot dit mag gekoppel aan rebellie en aan trots en Leviathan. Ons het baie daaroor gepraat met ons Gideon Army ding. En ek dink die groot ding van melaatsheid is dat iets wit kan lyk puur en dat iets rein kan lyk aan die buitekant, maar onder dit is daar siekte. So dit gee net iets voor wat dit nie is nie. So wit het nie altyd 'n positiewe betekenis nie. Mens moet altyd maar, jy weet, oordeel gebruik en kyk in die konteks van iets. So weer eens, dit net vir my bevestiging dat die getal 6 op daai ding speel van positief en negatief.
jy weet, in wie se beeld is jy gevorm en word jy gevorm. Ja, so dit is dit vir die syfer 6. Dit bring ons aan die einde van die letter Tet. So kom ons beweeg dan aan na ons volgende letter Yad. So hierdie letter is deel van Abba se naam, soos baie van julle weet. Dit is 'n prentjie van 'n hand met net 2 vingers. Ja, dit is 'n baie swak grappie wat ek gisterand gemaak het. Dit is eintlik 'n handjie wat dit doen. As julle kan sien. Ek dink, dis hoe ek het verstaan. So dis 'n prentjie van 'n arm en 'n hand. Die naam van die letter is Yad. Dis die 10de letter van die alfabet. In moderne Hebreeus praat hulle van Yod, Yud of Yod. Dis hoekom baie mense sal mos sê vir Abba se naam Yod, Hei, Vav, Hei, maar in antieke Hebreeus is dit Yad. So die uitspraak van die letter, Yad is een van ons letters wat ook weer eens as 'n vokaal kan funksioneer en as 'n klinker. So in Afrikaans is dit 'n J-klank of in Engels soos 'n Y-klank vir yellow of Afrikaanse J vir jas of dit het 'n E-klank soos in esel, 'n lang E-klank. Dit is sy vokaal klank. So ons het reeds die prentjie bespreek, dis 'n arm of 'n hand. Weereens die betekenis van die letter, direkte betekenis kyk jy na die prentjie en dit kan beteken hand of arm. Dit kan beteken om iets te maak, want ons maak en vorm goed met ons hande. Dit kan beteken om te werk, ons werk met ons hande. Dit kan beteken om te gooi, dit kan beteken om te aanbid. En daar is ook vir my eintlik 'n mooi, jy weet, dieselfde hande waarmee ons Abba aanbid, is die hande waarmee ons werk of soms seer maak. So mens moet altyd vra, dieselfde mond waarmee jy Abba prys is die mond waarmee mens soms sleg praat. So mense hande dra eintlik baie krag. En dan kan dit ook beteken om danksegging te gee, wat maar baie dieselfde is as aanbidding. Die numeriese waarde van die lettertjie Yad is dan 10. En die eerste plekkie waar ons dan hierdie lettertjie sien, of hierdie wortelwoord in die skrif, is in Genesis 3 vers 22. Ek gaan vir julle lees. Dit sê, and Elohim said, see the man has become one of us, to know good and evil, weer daai verwysing na goed en sleg. To know good and evil, and now lest he put out his hand, his yad, and take also of the tree of life, and eat, and live forever. So net vir interessantheid, dis vir hierdie eerste keer, hierdie spesifieke woordjie in die skrif teekom. So, kom ons kyk gou hoe spel mens die naam van die letter. Jy spel Yad, Yad, Dal. So, onthou Yad beteken hand of arm, Dal beteken deur of ingang. So, wat se betekenisse kan die naam van die letter vir ons gee om die prentjie Yad verder oop te breek? So, dit kan beteken to give thanks at the door. En dit het my laat dink aan die skryf wat sê, enter his gates with thanksgiving. Wanneer ons in sy tabernakel ingaan, in sy teenwoordigheid ingaan, of om gaan soek vir sy troon, dat ons dit altyd sal doen met ons hande in die lig, en sal onthou en herhaal dit wat hy al gedoen het, wat goed is vir ons. Dit kan ook beteken, die hand wat die Messias aanbid. En dit het my net laat dink aan wat ware aanbidding is. True worship is a way of life. En het gaan regtig oor die woord wat lewend word in jou en dit wat jy met jou hande doen. Die doen van die woord en nie net om dit te sê met jou mond nie. Dat dit is ware aanbidding. Okay, die 4 vorms van die Hebreeuse letter Yad. So links het ons die antieke Hebreeus, so ons hom nou geleer ken het. Dan verander hy van so armpie na so Egiptiese armpie. Of ietsie wat hap, hap, hap. So hy het net so half op sy sy gedraai.
En dan leidskrif verander hy heeltemal, die handjie word heeltemal afgesny en met die moderne Hebreeus kan jy hom amper glad nie meer herken nie. Hy lyk net soos 'n komma. So as ons kyk na die geskiedenis, die letter het die Grieke aangeneem as hulle letter iota en dit het die e-klank, die vokaalklank eintlik oorgeneem, wat weer eens vir ons net bevestig dat van die Hebreeuse letter wel vokale was en nie klinkers nie. Die Romeine het ook hierdie letter aangeneem en dit het hulle letter I en hulle letter J geword. Is nie nog 'n punt daarby nie. 'N voorbeeld van 'n wortelwoord wat begin met die letter Yad. Yara, yara, yara. So die Hebreeuse woord wat ek vir julle gaan gee is die Hebreeuse woord Yada. So baie van julle ken my sussie van Yara bedienings, haar naam is Yedaya. Haar naam kom ook van hierdie wortelwoord af. Yada beteken to know. Haar naam beteken to know intimately. Dis om iemand regtig in diepte te ken, maar dit kan ook beteken to throw, to praise and to confess. Met confess bedoel ek soos as jy kan getuig van iemand se karakter. So om iemand so diep te ken, dat jy weet, hierdie persoon het nie dit gedoen, of sou nie dit gesê het nie, want jy ken hulle karakter. Dis vir my eindelijk een baie, baie, baie mooi Hebreeuse woord, en dat jy ook iemand se karakter kan prys, want jy ken hulle motive, jy ken hulle persoon. Mag ons allemaal Abba, Yada, en getuig van sy goedheid en dit wat hy in ons leven doen. So, ja, daar word gespel, Yad, Dal en Hy. Excuse, spring my ding nou so rond. Kom ons kyk bietjie na die betekenis, ek het nou nie ingetik nie. Ons weet nou, Yad kan beteken to praise, to give thanks. Wat in my hart opkom, ons allemaal weet nou, dat is meer as een betekenis, maar wat dadelijk in my hart opkom, oor dankbaarheid. Dankbaarheid is so belangrike sleutel, om rarig dit wat jy het, te ontvang uit Abba se hand uit. Onthou julle die hand wat beteken, om te gee ook. Maar Yad wat kan beteken, with praise and thanksgiving, you will enter revelation. En dit is wat ek in die prentjie sien, with praise and thanksgiving, you enter revelation. Want onthou, hy beteken to reveal of behold. En dat, om goed altyd te benader, uit die punt van waarvoor kan ek dankbaar wees. En in die plek, kom Abba en hy openbaar vir jou nuwe goed. Hy bring vir jou nuwe geleenthede. Dat dankbaarheid rarige sleutel moet wees vir ons. Dan wil ek net byvoeg, dat die lettertjie Yad ook kan gebruik word as 'n prefix en 'n suffix. Dis 'n voorvoegsel en 'n agtervoegsel. Ons het al 'n paar keer daarna gekyk. So Yad kan as albei gebruik word. Ons het met van die letters gesien waar dit spesifiek meer as 'n prefix gebruik word, as 'n voorvoegsel. Maar hierdie een kan as albei gebruik word. Om julle gou 'n voorbeeld te gee, die woordjie Omer beteken to say. En as jy 'n Yad skies byvoeg as 'n voorvoegsel, dan beteken dit he will say. Hy sal sê. Die woordjie af, kan julle onthou van ons tweede les, beteken vader, maar as jy die Yad agteraan voeg, word dit avi, en dit raak dan my vader. Om net julle ek net gaan hier so kyk. Een paar net te herinner. Ons het ook gekyk na van die fiskies, die voorvoegsels en die agtervoegsels. Ons het gekyk na die lettertjie bet, wat soms gebruik word as 'n voorvoegsel. So weer eens kom ons gebruik die woordjie erets. As julle kan onthou, erets beteken land of grond of aarde, kom ons sê aarde, soos hy gebruik word in 1 Genesis vers 1. Onthou julle, in die begin het Abba die hemel en die aarde geskape. So as mens die lettertjie byvoeg vooraan, dan beteken dit in the land.
So bet as jy in byse beteken het in, so be-arets beteken in the land. As jy die letterkie hy byse beteken het ha-arets, wat beteken the land. En as jy die letterkie waf byse beteken het we-arets, wat beteken and the land of and land. So net om jylle geheer bykie te verfris rondom voorvoegsels en achtervoegsels. Kom ons kyk na die numeriese waarde van jat. Oké, okay. So weer eens het ek net die nota gemaak, so kostbare vergelyking wat ek gelees het in Ira Milligan's boek, The Ultimate Guide to Understanding the Dreams You Dream. So, ek gaan nou nie in al die stappe ingaan wat hy sê nie, maar hy gee die vergelyking in sy boek, wat hy praat van stap 1 tot 9, en die Hebreeuse prentjie van die saai en oes siklus gebruik. Ons weet dit is regtig baie belangrik vir Abba. As jy my leerings gekyk het oor afsprake met Abba, waar ek baie stil gestaan het by die oes en saai siklus van Israel of van ja, net die siklus self en hoe dit uitgebeeld word in die sewe feeste, is dit regtig 'n baie belangrike beginsel vir Abba. So hy gebruik die 9 stappe van dat jy 'n saaitjie plant tot wanneer daar oes in kom. En hy kan elkeen van daai stappe die numeriese waarde met die syfers 1 tot 9 'n verbintenis gee. En dit was vir my regtig baie kosbaar. Ons het reeds gekyk na die syfer 9 toe ons na die letter Waf gekyk het. Onthou dis nou Theta en Waf wat hulle getalle omgeruil het. Ons het gesê dat 9 beteken om 'n oes in te bring. Om na die vrug te kyk en beteken ook finality, iets is volbring. So die doel van om saad te oes is om 'n oes te bring. Dit is jou eindproduk wat jy graag wil hê. So die eerste stap is wanneer jy wedergebore raak. As jy wedergebore raak en jou geesmens word wakker, onthou, so belangrike punt, ek voel net ek moet dit deel, dis op my hart vanaand. As jy, ek lag altyd so vir Rita McPherson, sy sê ons allemaal in Suid-Afrika word gebore en jy is Christen, ons allemaal word Christene gebore. En het is rarig goed en wel en so belangrik om ons kinders en families groot te maak in huise waar ons Abba ken en omdien. En ek ken regtig Abba van jongs af. Ek was baie klein, so ver ek kan terug onthou 9, wat ek met Abba begin praat het en om vrae gevra het. Ek het rarig van jongs af 'n verhouding met hom gehad en ek was baie lief vir hom. My hele lewe, lief vir liewe Jesus en vir Abba. Maar ek het eers tot bekering gekom in my eerste jaar. En dit beteken nie dat voor het was ek nie 'n gelowige nie. Maar die woord sê, Yeshua het gesê dat elkeen van ons moet wedergebore raak. En dit gaan net oor jou geesmens wat wakker gemaak moet word. Jou geesmens wat nuwe lewe kry. Want ons ou mens was dood. Ons ou mens is afgesny van sy koninkryk en van die tweede hemel. En ons het nodig om ons gees, dat hy ons geesmens in hom kom inblaas, 'n nuwe lewe kom inblaas. En die oomblik as dit gebeur, dan kom gee hy sy saad vir jou. Want voor het ons die saad van wie? Van die vyand gekry, van Adam af. En ons was nie in staat om in verbond met hom te staan nie. Want ons kon nie vrugte, jy kan nie vrugte uit jou vlees uit voortbring nie. Jy kort Abba se saad in jou. So jy ontvang sy saad die oomblik as jy wedergebore raak. So ek wou net dit noem, dat ons elkeen moet, weet jy wat se dag was jy gebore? Ja. So jy moet ten minste weet wat se seisoen in jou lewe het daai draai gekom. Daai spesifieke oomblik wat jy vir Abba gesê het, Abba, hier's alles van my. Ek gee alles van my vir u. Kom en maak my geesmens wakker. Maar nie te min. So die eerste stap is wanneer die saad geplant word, dan gaan mens deur seisoene, deur water gee, deur groei en die plant word volwasse. En uiteindelik is die doel vir ons om dan 'n oes voort te bring, wat die 9de stap is. So wat is dan die 10de stap? As die oes gaan van stap 1 tot 9, is die 10de stap wanneer die farmer, die tuinier, die boer kom en hy sy oes inspekteer en sien wat is goed, wat gaan stoorkamers toe en wat word verbrand. So die 10de stap gaan oor om iets te weeg of te meet of te inspekteer en te kyk of dit aanvaarbaar is of nie.
So dit is waarvoor die getal 10 vir my stap. En hierdie verduideliking was vir my so mooi. En is asof al die ander numeriese waardes van 10 vir my hieruit kon uitspreid. So kom ons kyk. Ek denk een van die bekendste voorbeelde van die getal 10 wat jy in die skrif kyk, ken ons allemaal as die 10 gebooie. Die 10 gebooie is, ek denk, Abba's skaal, Abba's measurement vir ons om te kan onderskei wat is goed, wat is aanvaarbaar en wat is nie. Ons lees van die 10 dae van verdrukking en openbaring. Ek wil net hierdie vers vir julle lees wat ek hier ingesit het. Openbaring 22 vers 14 wat sê, Blessed, happy and prosperous and to be admired are those doing his commands, so that the authority shall be theirs unto the tree of life and to enter through the gates into the city. So, blessed are those doing his commands. Dit staan in openbaring en dit verwys na die 10 gebooie toe. En wat so hartseer is, is dat baie van die nuwe vertalings hierdie verander en dit sê, Blessed are those who wash their robes. Ja, dit het 'n koneksie met reiniging, maar dit noem nie spesifiek wat is die belangrikheid van Abba se gebooie nie, want dit gaan oor sy skaal en vir ons om te weet onder wie se autoriteit ons staan. Dan wat interessant was, die Hebreëse woord vir 10 is die woordjie eser of eser. En as mens na sy woordprentjies kyk, weer eens ek weet nie of ek het reg uitspreek nie, maar nie te min, as mens na die woordprentjies kyk, gee dit vir jou die dieper betekenis om die beskerming, om die skuld van die prins te sien, of dat die beskerming van die prins geopenbaar word. En dit is regtig wat die 10 gebooie ook is. En ek glo ook sy Torah, ek verduidelik het altyd vir die mense, as die heining wat jy om jou erf sit. Ek is baie, baie lief vir diere, en voor ek 'n mama geword het, was my honde my kinders, en ek was baie besorgd oor hulle, want die hondjies wat ek het, kan glad nie goed swem nie, en ons het al van hulle verloor, wat in water beland het, so my hart was rarig om hulle veilig te hou. Ek is ook besig in die dag, en ek werk, en ek kan nie die heel dag net by hulle wees nie, ek weet, of is die kan Abba, maar ek is nou nie Abba nie, maar dit is net 'n woordprentjie. So nie te min, die heining wat ons om ons erf sit, is daar om hulle te beskerm. Dis nie om hulle in te doen, of om 'n vryheid van hulle af weg te neem nie, dis absoluut daar vir hulle beskerming. En solank hulle in my erf is, onder my beskerming, kan ek 'n oogie oor hulle hou, ek kan vir hulle voorsien, ek kan sien as hulle warm kry en water nodig het. Maar sodra hulle ongehoorsaam is en oor die muur spring en uitgaan, kan ek nie sien of hulle by die hoofhek uitgaan, dalk in die pad ingaan, hulle kan raakgry word, ek gaan nie weet of dit hulle kos nie. Dit is 'n baie eenvoudige prentjie, maar net om te illustreer, dit is regtig hoe ek Abba se riglyne sien vir ons. Dit is daar vir ons om ons te leer om te onderskei tussen goed en sleg en wat Abba se hart is. En ek beloof jou, daar is nie 'n riglyn. Daar is nie iets in sy Torah wat nie iets oor sy hart openbaar nie. Maar ons is vir so lank geleer dat dit sleg is en negatief is en wetties is, dat ons met verkeerde bril daarna kyk. Byvoorbeeld, daar's wette wat vir my so mooi is, wat verduidelik dat as jy gaan stap in die veld en jy tel 'n nesie op wat uit 'n boom geval het, dan sê die wet, jy moet hom terugsit in die boom. So dit is nie 'n thou shalt nie, dit gaan eintlik oor Abba sê, hy respekteer alles wat hy geskaap het, dat tot die kleinste nesie en eiertjies het vir hom waarde, en hy verwag van ons om dit op te pas. En so het elke ding openbaar iets van Abba se hart vir jou. En het is regtig sy beskerming wat hy daar stel om ons in 'n veilige plek te hou. So nie te min, voor ek nou te ver hierso van die onderwerp afdwaal, kom ons kyk nou nog voorbeelde. Ons sien ons tyd stap aan. Daar was die 10 plaa wat Abba gebruik het om Egipte te oordeel. Weer eens om te oordeel of iets aanvaarbaar is of nie. Ons gee 10de van ons inkomste aan Abba. En Abba sê in Maleagi, toets my in as jy jou 10de gee, of ek nie die skatkamers van die hemel vir jou sal oopmaak nie. Abba sê dit, want ons 10de gaan oor 'n hartstoestand. Om weer eens te sê,
Wie weet al het ek so min, ek gaan gehoorsaam wees hierin, want die geld behoort nie eers aan my om mee te begin nie. Ek gaan het gebruik en saai waar Abba my wys, en die gehoorsaamheid, laat Abba na jou finansies kyk om te sien of dit aanvaarbaar is of nie, of die, dit, it sets apart the whole harvest, dit is soos die eerste vrug ook. So weer eens sien ons die tiende van jou inkomste. Die skape is gekies op die tiende dag van die eerste maand, die tiende Aviv. So net so was Yahusha gekies as die pasgalam op die tiende. So profeties, dit is die dag wanneer hy in Jerusalem ingekom het en hulle geskree het, Hosanna, Hosanna, red ons, en hulle het nie eens geweet waarvoor hulle skree nie, want dit was alles profeties. Maar die tiende is die skaapie afgesonder en hy is geondersoek om te kyk of is hy 'n aanvaarbare offer of nie. Gelukkig, prys Abba, was Yahusha aanvaar as die perfekte pasgalam vir ons. Dan kry ons die fees van Yom Kippur, wat op die tiende van die sewende maand val, en hierdie is een van ons feeste wat nog nie vervul is nie. Wat vir my so mooi is, dat op die eerste van die sewende maand kry jy Yom Teruah, wat beteken die dag van trompette. Dis van hulle begin om trompette te blaas. En van Yom Teruah af tot en met Yom Kippur is daar 10 dae. En in Hebreeuse traditie en denkwijse sien hulle dit as die 10 dae wanneer jy voor Abba moet kom, die 10 dae wat die boeke oopgemaak word. So op Yom Teruah, die dag van die trompet, is wanneer die shofar blaas in die geestesrealm. En ek glo dis die seisoen waarin ons die laaste paar jaar is. Ons almal hoor die shofar, ons almal word wakker, ons almal weet ons meer in ons verhouding met Abba, om hom regtig te begin soek. So hulle sê op Yom Teruah word die boeke oopgemaak en vir 10 dae word jou boek gedeursoek en jou lewenswandel word geoordeel. En op die 10de dag word daar besluit, is jy aanvaar of is jy nie aanvaar nie? Word daai deur toegemaak of word hy nie toegemaak nie? So hulle praat van Yom Kippur as the last great day of van daai 10 dae. Dit is wanneer die hof en bevel geroep gaan word en ons allemaal voor Abba se troon gaan staan. Dan sien ons ook die 10 tone van Daniël 2 en die 10 horings in Openbaring 13 en 17 en hoe dit die laaste menslike koninkryk op aarde verteenwoordig. Hierdie koninkryk gaan ondersoek word, geweeg word en verwerp word. En daar sal daarna nie weer mensgemaakte koninkryk wees nie. Ons weet daar's 10 generasies vanaf Adam tot Noag en wat het in Noag se tydperk gebeur? Die aarde is geweeg, getoets en verwerp oor die sonde wat in die wêreld was. Maar Abba het vir Noag en sy gesin gered. En dan laaste, maar definitief nie die minste nie, kry ons die vergelyking van die 10 maagde wat die liggaam van Yahusha verteenwoordig. En ek sê altyd, onthou, hier praat ek met die maagde, so hulle allemaal verteenwoordig gelowig is. Dit was nie 5 ongelowiges en 5 gelowiges nie. En die liggaam gaan, ek dink is staan in Joel, maar daar is 'n ander skrif wat sê, wanneer Abba kom om die wêreld te oordeel, then judgment will start at his house. En oordeel gaan begin by sy liggaam. En hy gaan ons weeg en kyk of ons vrug dra. So dit is waaroor dit gaan. Nie oor jou werke nie. Nie oor jou spiritual performance nie, maar of jy vrug dra, of jy besig is om 'n oes voor te bring. So die 10 maagde was geoordeel en 5 was aanvaar en 5 was verwerp. En ons lees dan het praat van die extra olie wat die 5 wyse maagde gehad het. En een van die openbarings wat ek gekry het rondom die extra olie wat vir my so mooi is, dit gaan oor die vrug wat jy dra. As jy vrug in jou lewe het en jy kom in tye van nood en druk en slegte times of tribulation, as daai geestelike druk op jou is, dan druk dit die vrug wat jy dra en daai vrug produseer dan olie wat genesing bring vir ander, wat getuienisse bring vir ander, wat hoop gee vir ander. Waar as jy nie vrug dra nie en moeilike tye kom, dan pop jou vleesmens weer uit.
So dit is waar we die extra olie vir my gaan, van die 5 maagde. So ons eerste woordstudie is die woordkie af. Ok, die spelling is die letterkie al en dan die letterkie vet. En dit beteken gentle. So ek het nou klaar vir julle hierso die verduideliking gegee. Maar as enige een van julle 'n ander prentjie sien, kan julle asseblief kommentaar maak. Ofwel, kom ek maak het oop. Hoekom? Ek gaan eerder vra, so hieronder staan ek, ok, die woordkie af, spelling alef tet, beteken gentle. And if you look at the pictures, it means to contain something, thus the picture means the ox contained. Maar hoe sien julle 'n koneksie met die woordkie gentle? Kom ek vra dit vir julle. As ek julle kan vra, ag, hoekom wil my, ja, om eerder in die chat te antwoord, ek maak hom makkeliker oop, terwyl ek in screen sharing is, eerder as die question and answer. So as enige iemand kommentaar het oor hoe ons dan nou ox contained, hoe dit 'n koneksie het met gentle. Dit is eintlik baie eenvoudig en voor die hand liggend. En dit was eintlik vir my baie mooi. So, ons allemaal weet, dat os word beskryf of gesien as 'n baie sterk en rowwe dier wat amper nie beheer kan word nie. Ek weet nie wie van julle het al die kinderanimasie Ferdinand gekyk nie. Ek smil oor die story. Maar daar waar hy ongenooid in die dorp opeindig, want hy sien homself as 'n gentle creature, maar eintlik is hy maar net hierdie groot bil, en hy eindig op in 'n China shop, wat moes maar gaan, ek bedoel in 'n China shop. Ja, en is net, hy is hoe uit plek uit, en hoe hy eindelijk een goeie hart het, maar hy vernietig alles om hom. So ons allemaal weet, die bil is hierdie groot dier, wat gevaarlik is, wat baie krag het, maar nou sien ons die tweede prentjie, wat 'n mandjie beteken, wat ook kan beteken to contain. So it's the ox contain. So iets wat so baie krag is, wat onder 'n juk geplaas word. So wanneer mens 'n os gebruik om te ploeg en jy sit 'n juk om sy nek, of wanneer jy hom op 'n ding sit, 'n draai, om die koring fyn te maal, 'n mele sit, kan hy ook nêrens heen gaan nie, hy loop net in die rondte, so jy contain sy krag op een plek en dit maak hom gentle. En dit het my laat dink, ook aan Abba se karakter, dat Abba het al hierdie krag, hy is die almagtige Elohim, die skepper van die hemel en die aarde, hy het die sterre gemaak, hy het Leviathan gemaak, hy het alles gemaak, hy beheer al hy goed elke dag, maar toch jy om oor my en jou, wat so klein en so nietig is. En my man gebruik ook baie keer hierdie definisie vir die woordkie om meek te wees. Dat het gaan oor, jy het al hierdie krag om eindelijk te vernietig en oor te neem, maar toch het jy die vermoë en die maturity, die volwassenheid om dit te kan beheer en dit nie altyd te gebruik nie. So dit is maar rarige, baie mooi Hebreëse woordkie. Ek sien iemand het gekomment in die chat, kom ons sien. Amanda het gesê, 'n getemde bees kan eintlik baie sag wees. Ja, dis precies dit en dit is so waar. Ek probeer nou net onthou die voorbeeld wat my man het een keer gelees van een of ander machine wat 'n press ook is en hoeveel ton hierdie ding kan press en hulle gebruik het om goed te press maar ook om goed te sny uit 'n lem in en hoe hierdie ding wat tonne kan press kan tot op 'n millimeter ook die fijnste werk doen en hoe hy dit altyd gebruik as 'n uitdrukking van meekness en toe ons Gideon's Army ook nou gedoen het, so rukkie terug, hoe ons die laaste oggend, ons 7 keer moes omstap, toe ons uitgaan, toe sê ek vir my man, weet, maak jou oor toe en verbeel jy, jy sien die leeu van Juda voor ons stap, hy gaan voor ons uit, want ek weet hy is hier met ons. En hy het niks vir my gesê, nie, en toe eers 'n paar dae later toe ons oor iets praat, toe deel hy met my, toe sê daai oggend toe ek vir hom sê, hy moet dink hy sien die leeu van Juda voor ons, en my man is nie iemand wat gereeld visioene of prentjie sien nie, toe sê hy, maar toe sien my so duidelik, hoe sy voor ons stap, met sy herderstaf in sy hand, en hoe hy ons regtig lei,
met een herders hart. Ja, hy is die lief van Juda en hy gaan terugkom om oorlog te voer en te oorwin. Maar hy het rarig een herders hart en hy is regtig een gentleman. Maar niet te min. Kom, ons gaan aan naar die tweede woordje toe. Die tweede woordje is die letter, ach, die woordje B. Nie soos een by nie, maar is gespel bed, jad. So bed kan beteken familie, binnenin, tent, dit kan, en jad kan beteken hand, gooi, werk. So die aksiebetekenis van die woordkie B is een behoefte. Die concrete betekenis is leeg en die abstracte betekenis is hartseer. Of sorrow is toch zeker een beter woord voor dit. Maar niet te min. Als ons net kijkt naar die basisse betekenis van bed, wat kan beteken binnen, en ja, wat beteken hand, dan beteken het binnen die hand. En onduidelik het laas vir julle ook een voorbeeld gegee wat half die negatieve gewys het. So in hierdie geval is het wees so. Nie negatief nie, maar die omgekeerde, weet ook nie wat 'n goeie woord vir dit nie, dat daar die hand is leeg, daar is nie iets in die hand nie. En dat die hand een behoefte het om gevul te word. Dit is wanneer ons na Abba toe kom met een behoefte, met een leeg hand en vir hom vra om dit te kom vul. Dit was ook vir my een baie mooi prentjie betekenis van behoefte. Ek dink dit was die laaste skyfie van ons les vir vanavond. Dan gaan ek gou 'n laaste woordjie vir julle gee vir huiswerk. Die woordjie wat ek vir julle gee is die woordjie gata. Die spelling is get, excuse, dit moet 'n partij mense spel om fonetisch, so dit is die gewone get wat julle geleer het, wat met die hoofletter A, klein letterkie A, ook gespel kan word. So dis die letterkie get, tet en al. Dit is jy spel. Die betekenis is to measure, to miss or to sin. En ek gaan, ja, dan ook by hierdie woordkie dan stilstaan volgende week. Julle kan vir my julle dieper betekenisse gee, maar ek sal, ja, gaan net 'n kort verduideliking gee rondom hierdie konsep. Dit is ook een baie wonderlike konsep en woord oor wat beteken sonde eintlik. So ek hoop regtig julle het vanaand se les geniet. Dit is dan die einde van ons les 7 en mag julle regtig 'n geseënde week hê.